Ek dink 'n mens moet informatie op 'n need to know basis kry. Wanneer jy gereed is daarvoor, dan kry jy dit. Kan jy nou dink, want baie van ons weet van goeders heeltemal te vroeg in die lewe. Maar kan jy byvoorbeeld nou indink hoe die geboorte van 'n drieling sou gegaan het as hulle voor die tyd geweet het van die middelkind syndroom? In die eeuw waar ons leven weet jy ook nie wanneer een ou lag nie. Ek meen, dinge raak so klein, ou maak so, en dan denk jy, lach, en is eindelijk bezig om een fax te ontvang. Nie. Ek sê veel verduidelik, die leven is nie so dier as wat het lyk nie. Hierdie jeans, hierdie skoene, kyk nou mooi na dit, gaan morgen terug. Sure. Ons is 950 km hier nose dive oor die Atlantische Oceaan. Sure. Ek gaan relax. Dan sê my vrou vir my, weet jy wat, as jy wil relax, nee, moet jy nie 'n Hollywood movie gaan sien nie. Jy moet saam met my gaan na Cinema Nouveau. Hier in Brooklyn. Dan gaan kyk ons 'n kunstfliek. Want dan relax jy. Ja, as jy kan speed read. En hy stop vir alles. Hy stop vir alles. As die ding beweeg, verkyker. Het is hy vir ons kont, is dit ons drie kinders, allemaal tussen die rest van die stiekers op die achtervenster. A.A. Leons Kukuza, Betsy, Pipi, Susie. Z.A. My pa met die Instamatic, wil hy die leeuws afneem? My ma druk haarself om te sien, wat doen die man, dat hy niks doen nie. En sy sien hy die camera in sy hand, en sy dog, hy wil 'n Kodak moment van haar. Terugvat huis toe. Ek sê Martiens, Martiens, wat sê sy? Martiens sê, hè? Dit is maar... Dit is die Afrikaans van, I beg your pardon. Visse oorals. En die ekoloog is aan die beproef en al die toets en alles. En hulle kan nie uitfigur wat gaan aan nie. Ek dink myself, miskien het iets met hulle sign te doen. No swimming. Do you have any idea how much it costs us just to replace the chairs in our waiting area? Every single year. This is expensive. Maybe it's got something to do with your sign. Says, please take a chair. My booty. Like me, so stupid. It's all the time to disguise. No, meer so good in your life is... Stop! Yeah! Yay! Yeah.